Werk in Afrikaans. Daar's 'n poste beskikbaar in Johannesburg. Dis in 'n vervaardigingsbesigheid. Ek sal nou wys wat die poste is. As julle dalk iemand ken wat enige van daai vaardighede het of dalk werk soek in Johannesburg in daai bedryf, gaan op www.afrikaner.site, SITE. Ek sal die link hier opsit. En gaan doen aansoek met kunsmatige intelligensie. So ek gaan vir julle vinnig wys hoe werk dit, maar eers hier is die poste. Kyk, so hierdie poste is beskikbaar deur middel van ons vennootskap wat ons gevorm het, wat in een van my vorige video's is, om juis vir mense werk te kry, veral in Afrikaans. PLC tegnikus, aanleg en standhoudingstegnikus, swyser, MIG, TIG ensovoorts, Autodesk Inventor ontwerper, insteller of setter, en dan CNC stel en gereedskap vormmaker, so Afrikaans natuurlik, julle ken die Engelse weergawe van dit. 'n Meganiese of elektriese of meganiese elektriese ambagsman, passer en draaier. So gaan doen aansoek. Ek sal nou vir julle gou wys hoe dit werk en wat die voordeel is van om kunsmatige intelligensie te gebruik op ons platform wat ons gestig het, wat die eerste van sy soort is en lekker in Afrikaans. So die skakel is op die skerm. Gaan na Afrikaner site toe en dan gaan jy teken jy in. So ek het, soos ek beloof het, dat ek het vir nou gratis krediete weggegee. Natuurlik, daar's 'n koste elke keer as iemand dit doen. Vir Afrikaner site is daar 'n koste, want ons gebruik derde party dienste om die kunsmatige intelligensie binne in ons platform te laat werk met ons eie kodering wat ons gemaak het, ons eie sagte ware, ons eie algoritme. So jy teken in op die webwerf en dan wanneer jy geregistreer het, sodra jy jou e-posadres insit, dan kry jy 'n e-pos net om te verifieer. Verander dan jou wagwoord, onthou jou wagwoord, teken aan op afrikaner.site en gaan na skep KI profiel. Dan gaan jy hierdie bladsy kry. Neem kennis daarbo, dit sê daar, dit kan tot met 30 of 60 sekondes vat, tussen 30 en 60 gewoonlik, om jou profiel te skep nadat jy jou CV in PDF formaat of in Word dokumentformaat, maar verkies ek PDF, opgelaai het. So jy sal sien hierso, choose file, van die goede soos het nog in Engels is, maar die generiese komponente van die webtuiste wat ons gebruik. Laai jou CV op en dan kan jy 'n profielfoto ook oplaai en dan sê jy genereer werksavatar. Okay. Wat dan gebeur is dit vat so, jy sal sien dit vat so rukkie vir die bladsy om te laai en dan gaan jy na, sodra dit klaar is, gaan jy na jou werksprofiel toe. Daar's 'n skakel in die menu. Dan gaan jy na jou werksprofiel toe, dan gaan dit iets soos dit lyk. Hier is nou byvoorbeeld 'n generiese voorbeeld van Piet Pompies. Hy het sy CV opgelaai en dan as jy onder werksprofiel gaan, het jy hierdie opsomming van jou CV. Jou volle CV is in die databasis. Jy kan nou veranderings maak hierso. Jy kan jou publieke profiel kan jy deel vir ander werke sou jy wil van Afrikaner site af. Of jy kan jou profiel verwyder as jy sou wou. Jy kan dan ook, jy sal sien hierso is 'n persoonlikheidstipe, is 'n Myers-Briggs typology toets, wat ons later sal bysit wat jy kan doen wat wys wat se een van die 16 tipe persoonlikhede is jy. En dit werk in saam met die CV-analise om vir die werkgewer of ons HR vernoot meer inligting gee oor waar pas jy in die omgewing van 'n werkgewer. Wat se tipe kultuur pas jy aan, by watse rolle pas jy aan? Daar's ook so dis omtrent so 60 vrae wat jy, multiple choice vrae wat jy antwoord om daai telling vir die KI te gee en vir die werkgewer en ons HR vernoot. Daar is ook 'n soft skills toets wat ons sal vrystel. Ook 'n klomp vrae wat jy kan antwoord en dit kyk na jou kommunikasie vermoë en jy weet in watse tipe rolle, gegee jou CV, wat jou CV nie uitlig nie, watse soft skills het jy? So ja, dis 'n multidimensionele manier om te kyk na hoe om regte kandidaate goed te pas by die regte werksgeleentheid, sodat daar 'n permanente en goeie omgewing is vir beide, vir jou wat werk soek en vir die besigheid vir wie jy werk. Jy weet dat daar groeipotensiaal is en dat jy oor die weg kom met die mense wat daar werk. Is nie net 'n werk nie, ek meen dit is 'n groot deel van mense se lewe. So dan het jy hierdie profiel. En dan sodra jy na die volgende vlak toe gaan, dan gaan jy na die poste wat beskikbaar is. So dan gaan jy op die skakel wat sê werksposte. En daar sal jy nou 'n lys kry van al die beskikbare poste wat daar is. So jy kan deur die daar's 'n filter ook, so jy kan volgens area gaan filter, volgens stad, volgens beroep of industrie. En vir nou is daar net hierdie eerste 8 op, wat spesifiek vir Afrikaans is. En dan kan jy individueel die meer details gaan kyk vir elke pos natuurlik. Wat die vereistes is, wat die voordele is en so meer. En dan kom jy by daai individuele werkspos bladsy wat so uit die details bo en dan het jy nou die beskrywing, so 'n opsomming, beskrywing, en as jy afscroll, dan sien jy die volgende. En hierso is waar die magic gebeur. So dis deel van ons platform wat ons ontwikkel het. So ons gebruik kunsmatige intelligensie of AI om jou CV te analiseer. Ons doen die persoonlikheidstipes, die toetse wat jy self doen as jy wil, wat natuurlik voordelig is vir jou om te doen. En dan kom jy aan die onderkant van daai individuele werksplasing of die pos waarin jy belangstel, waarvoor jy dink jy wil aansoek doen. Nadat jy jou 10 krediete verniet gekry het wat jy geaanvaar het daar, kan jy 10 aansoeke doen. Okay, nou let wel, daar's 'n gratis aansoek ook. So jy kan 'n boodskap intik en jy kan jou CV hier oplaai as jy nie die profiel gedoen het nie of jy, kom ons sê, jy het uit profiel krediete uit gehardloop. Dan kan jy net jou CV oplaai en dan stuur dit vir die werkgewer. Maar dis mos nou meestal die normale proses. Dan moet hulle jou hele CV gaan lees. Jy lê in 'n hoopie vol CV's in die e-mail inbox en soos hulle tyd kry, lees die mense maar nou deur jou CV. Maar hier is dit anders. So as jy die blou knoppie hierso druk, dan vat dit 'n krediet en dit gaan vir jou op die skerm hierso. Wat vat ook so 'n paar sekondes om te laai, 30 sekondes. Dit kan ook minder, afhangend hoe detailed jou CV is. So klik hom en wag. Die bladsy sal herlaai. Dan sal dit vir jou daai pasvlak telling gee. So dit sal vir jou 'n score uit 100 gee vir gegee jou CV en gegee die posbeskrywing, hoe goed pas jy? 65% of 85%. Dan sal dit ook vir jou die redes gee hoekom die KI analise dit gegee het. Jy is byvoorbeeld goed vir die rol, maar jy is in daai industrie het jy dalk nou nie ervaring nie. So dit verlaag jou telling, maar dit gee ook die belangrike redes en dit is wat die HR maatskappy en die agente kry, soos wat hulle die CV's hoef te werk. So nog voor enigiemand jou CV gelees het, het hulle klaar 'n indikasie en hulle kan mense begin kortlys sodat hulle daai kan deurwerk en dan van daar af kyk hulle na die laer pasvlaktelling, so dit kan dan mense groepeer, sodat die proses vinniger is, sodat die beste kandidate gekies kan word vir die regte werk. As jy die groen knoppie druk, dan gaan daai profiel wat jy vroeër geskep het met jou pasvlak gestuur word aan die HR agent. En dit gaan byvoorbeeld lyk soos die volgende. Hulle kry dan die opsomming. Okay, nog met die CV en toegang tot die volle CV. Maar hulle kry, kom ons sê, Piet Pompies het nou aansoek gedoen vir 'n besigheidsontwikkelaar pos. Sy pasvlak is 65% gegee sy CV. Die redes daarvoor is Piet Pompies het 'n uitgebreide ervaring in die bestuur en groei van tegnologieondernemings wat relevant is vir die rol van besigheidsontwikkelaar. Sy ervaring met strategiese ontwikkeling en sy onafhanklike vermoë is sterkpunte, ensovoorts, gaan dit aan. Vaardigheidsooreenstemming, kommunikasie medium in terme van hy beskryf homself as 'n onafhanklike denker en operateur. Verkoopsvermoë laag, want is geen spesifieke verkoops- of onderhandelingssukses word genoem nie, wat dalk 'n vereiste was van daai posbeskrywing. So dadelik kry die HR maatskappy hierdie e-pos met die link na jou profiel toe, met jou CV, 'n pasvlaktelling, hulle het hulle eie admin dashboard, hulle kan daar gaan kortlys om vinnig respons te gee om na die volgende vlak toe te gaan van 'n interview. Sodat as daar 300 CV's lê, gee hierdie net maak almal se werk net makliker. Maak vir jou makliker om 'n job te kry, maak vir die HR company makliker en vinniger en beter om die regte kandidaat te kry. Dit maak vir die werkgewer dit nog 10 keer beter om vinniger die beste kandidaat moontlik te kry sonder dat mense 400 CV's hoef te gaan lees, stukkie hier mis, stukkie daar mis, al vergeet van die eerste CV's en alles bymekaar te probeer sit. So hierdie is ontwerp vir Afrikaans sprekende Afrikaners om sodat ons kan begin vir mekaar uithelp met wat aangaan in die wêreld. So stuur dit vir die mense wat jy ken as jy so ver in die video gekom het, tag, kommentaar, like die video asseblief. Ons wil vir mense werk kry. Ek het so verniet gemaak so ver as ek kan. Ek gaan probeer om te kyk of ek kan uitbrei. Ideaal sal ek dit vir heeltemal verniet wil gee indefinitely, maar ek kan nie alleen daai koste dra nie. So kom ons kyk wat ons kan doen. Kom ons kry vir mense werk. Kom ons kry vir die regte werkgewers goeie werknemers, alles in Afrikaans.